Mhm. Want baie keer is dit nice om hierdie vooraf goed te edit en O snipsels en ja. Ja, ons doen as die onderwerp dieselfde. net afval, jy weet dis altyd nice om sulke goedjies te Mhm. hê. Ja, Okay, en ons doen dan dieselfde. maar ek hou van jou nuwe agtergrond, Rudolf, dit lyk nice, hoor. Ek het dit spesiaal vir jou opgestel. Regtig, ek waardeer. Ja, Is dit Darth Vader die prentjie? Ek kan nie mooi die nee, dis prentjie nie. my dogter se skildery. Dit lyk baie goed, maar ek sou graag die skildery van naby wou sien. Van hier af, Ek sal jy sal vir ja, ons is moet nou maar net daar wys. vir agtergrond, maar ek sal vir jou van naby af wys na die tyd. Ja, is my Jy sal dogter, my 15-jarige dogter, sy's ongelooflik. is dit. Wow, Chris Ja. het by Dit kom seker van albei kante af. My skoonma jou. was mal oor skilder. Sy het vreeslik baie goed geskilder. Okay. Ja, En sy maar ek ook. Ek het kunspryse gewen op skool ook. So dit kom van albei kante af. okay. Okay, so Ja. het sy medium wat sy van hou om in te werk. Sy hou van potlood, akrieliek. Sy het nou begin om pastel ook te doen. So sy hou Ja. meestal van teken en verf, so wat ook Ja. al. En so 'n bietjie elektroniek ook. So Okay, cool. Alright, so kom ons doen hierdie ding. Dis my eerste, alright. net so vir almal wat kyk, dit is my eerste. My buddy Dean Creer het my gisterand so vinnig deurgevat. Want wat ons nou gaan probeer doen is om 'n video te kyk en ek het die video geplaas op Facebook en Rudy het gesê nee, hierdie ou maak foute. En toe sê ek, "Man, cool, ek love it. Kom ons praat daaroor." Nee, is Okay, dit so? alright. Dis reg. Dit is mos so. Ja, ja, I mean dit is 'n perspektief. So ek Ja. sodra ons begin sal ek vir jou sê wat ek dink. Ek dink hy het 'n baie spesifieke perspektief gekies en daar's 'n bietjie nuance uitgelaat. So ja, ons kan daaroor praat. Cool. Maar in elk geval, ons weet dat gesprekke waar mense 'n bietjie van mekaar verskil, is baie meer opwindend as gesprekke waar almal sê ja, nee, is so, is ja, nee, is so. Ja, Stem jy absoluut. saam? Ja, absoluut. Dit is soos niemand gaan 'n movie kyk waar daar nie 'n protagonis en 'n antagonis is nie. En niemand gaan 'n movie kyk waar daar nie een of ander krisis Ja, nie. En dit is nou krisis in die letterkundige term, nê? As daar nie een of ander eintlik is ja. krisis nie die woord nie. Wat is die letterkundige woord? Kom sê gou-gou vir my. Ek het nou vergeet. Ek weet nie, maar jy praat van een van 'n konflik, reg? Konflik. Dis die woord wat Okay, ek van praat. okay. Dis konflik. En konflik in die letterkundige sin van daar moet iets gebeur. Anders is daar nie 'n storie nie. Imagine 'n storie wat ja, nee, ek het Wel, opgestaan en dit was 'n baie lekker dag gewees. En ek het my kar uit die garage uit getrek en ek is werk toe. En alles het net goed geloop en dit was net so cool en ja, en die weer was lekker en toe kom ek huis toe en ek ry deur die verkeer en die robot is net groen vir ja. my en toe trek ek my kar in die garage en my vrou wag vir my en ons eet lekker aandete en ons gaan slaap. Ja, nice, hè? Dis 'n shit storie. Okay, ek het nuus vir jou. Okay. 2024 Booker Prize wenner, Samantha Harvey, die boek is Orbital. Ja. Is presies soos wat jy nou beskryf het, behalwe hulle sit op die ISS, International Space Station. Maar dit is presies wat jy beskryf het. Hulle staan op, hulle kyk vir die son wat opkom. Daar's absoluut geen plot, daar's absoluut geen konflik. Okay. Dis die 2024 Booker Prize wenner. Ons het dit bespreek op die Magali spot gooi. Okay. Maar ja, ek het gesukkel met daai ene omdat dit pas nie in daai patroon nie. Jy het half 'n verwagting as jy 'n boek lees soos wat jy sê dat jy konflik gaan kry en so aan. En die boek het absoluut geen konflik nie, basies geen plotlyn nie. So ek het nogal gesukkel met daai ene. Het jy die boek gelees? Ja, ek het hom gelees, ja, En audioboek. was dit vir jou 'n goeie boek? Ek sal sê dit was 'n goeie boek, maar ek het dit nie so baie geniet nie. Ek het heeltyd gewag dat die storie begin. Maar ek dink as jy weet waarvoor jy jouself inlaat, dan sal jy dit geniet. Dan
ja, jy sit, jy lees oor die pragtig beskrywing van die aarde en sy het sekere insigte wat vir baie interessant is. Een van die insigte is op die ISS, alles wat daar is funksioneel. Daar's niks wat daar net is vir iemand se plesier of vir estetika nie. Alles is net funksioneel. Dan vra hulle nou vir mekaar, wat sal dit lekker wees om daar te hê? Dan sê die een, wat van 'n mat? Net 'n lekker mat om op te lê. Dan vra iemand vir haar, wat sal jy nou doen as jy nou daar terug op aarde is en jy lê jy nou op die mat, daar op die aarde en jy kyk op na die ISS? Dan sê sy wel, as hulle opkyk en wens ek was op die ISS gewees. So daar's sulke oulike stories in, maar Ja, geen storielyn. maar net so terloops, dan is dit duidelik, dit is nie 'n werk van fiksie nie, is dit? Is dit fiksie? Dit is fiksie, ja, dit is fiksie. Maar dit is so 'n Okay, mengsel van fiksie en moontlike realiteit. Ek dink sy het haarself ingeleef in hoe dit sal wees om op die ISS te wees. Okay, goed, dan moet ek dit iets daar hoef nie 'n storie te wees vir 'n stuk geskrewe werk om aangrypend te wees nie. Ja. Dit kan baie aangrypend wees, maar ek dink nie per definisie is daar dan eintlik 'n storie in die letterkundige sin van in die tradisionele sin van die woord nie. Want ja, maar dit beteken nie natuurlik dat dit nie absoluut aangrypend kan wees en ja, wel dit het die Booker Prize gewen, so. Ja. Wat natuurlik volgens my ek het al boeke gelees wat die Booker Prize gewen het wat ek dink het rarig. Maar dis my subjektiewe mening, so let's not go there. Ja, soos sê ek het nie die boek regtig baie geniet nie. Miskien omdat ek nie met die regte mindset ingegaan het nie. Maar ek weet nie, mens moet onderskei tussen iets wat goed is en iets wat vir jou smaak is. Ek dink mens moet so 'n bietjie objektief kan kyk dan. Ja, nee, definitief. Iets wat goed is en iets wat in mense smaak val is nie noodwendig. Ja. Dieselfde ding nie. My ma sê altyd, as 3 goed waaroor mens nie stry nie. Om warm of koud te kry. Wat lekker of sleg en wat jy van hou en wat jy nie van hou in terme van mooi of lelik. En want ek dink daai goed is net so subjektief dat ek kan sê dit was 'n goeie film, maar ek het nie daarvan gehou nie. Dis al twee verskillende en ek gaan nie met iemand stry wat sê ja, ek het van hierdie fliek gehou. My kinders is almal mal oor fantasy. Maar ek kan heeltemal sien dat daar fantasy kan wees wat baie goed is. I just don't like it. Ja, selfde, ja. Maar of skoonheid objektief is of subjektief is, almal aanvaar dat dit subjektief is, maar David Deutsch het 'n teses wat sy naam is hoekom is blomme mooi? So as jy bietjie gaan kyk op YouTube, daar's 'n uurlange praatjie van hom hoekom is blomme mooi wat hy argumenteer dat skoonheid objektief is. So daar's nog 'n interessante ding. Wie blomme is mooi? Sê weer? Nou op ek sê wie sê blomme is mooi? Blomme, daar's blomme wat regtig nie mooi is nie. Ja, nee, is nog 'n interessante onderwerp. Okay, kom ons kyk of ek die video aan die gang kan kry. Alright. En so ek gaan nou die present knoppie druk en ek gaan sê ek gaan my screen share. Okay. Kom ons kyk moet ek sê window en ek wil entire screen. Okay. Wag, ek moet net gou kyk. Dit is nou die deel wat ek nie kon Chrome tab window. Wag so 'n bietjie. Ek net gou hierso sien. Volleybal. Your videos. Is ek nou, kan jy my nog sien? Okay, ek is nou, dit is nou die deel wat ek nie kon toets nie, want ek was nie voor, so dit gaan ek nou waarskynlik uit-edit. Okay. Ek is nou download.
Okay. Ek het die video gedownload. Ek gaan hom nou sê. Okay. Nou Alright. Ek wil nou daai een. Daar's hy. Dis die een wat ek wil share. Dis daai Okay. een wat ek wil share. Kan jy die video sien? Nee. Ek wil nou dit is seker omdat ek nie die video wat ek gedownload op 'n ander profiel. So wat ek nou gaan doen, ek gaan nou die video oopmaak. Ek is ingesign onder my een Google naam, Okay. maar die video het ek gedownload op my ander naam. Okay, vat jou tyd. En Dis ek dink fyn. dit is hoekom hy dit nie wys nie. So kom ons Ja, ons het dis Free Will. Wie is die ou se naam? Free Will. Ek sal gou kyk. Weet jy iets van die ou? Ek het nou net die ek net gou op die ander dit is Somebody Hill. Die video wat ek geshare het. Oh, come on. Ek gaan net gou op my ander profiel weer ingaan en kyk want ek moet nou eers die video op hierdie profiel kry. Sy van is Hill. Kyle. Kyle Hill. Nee? Ja. Ja, Kyle Hill. Ja, Kyle Hill. Dis hy. Alright. Free Will, Kyle Hill. There we go. Okay. Just say. Video nou. Nou gaan ek hom pause. Nou gaan ek sê present. Dan gaan ek sê share screen. En dan gaan ek sê share. Oh, damn it. This tab's content is being shared. Ek het dit vanmiddag geoefen saam met my seun en Okay, dis Nou werk geen dit probleem. nie. Ek lees so 'n bietjie oor die ou terwyl jy die deel wat ek nou net nie is also share tab audio window. Entire screen. Ek wil net die Chrome tab share. En dan as ek die Chrome tab share, dan gooi hy my in die YouTube video in. Maar as ek op StreamYard klik, dan hy veronderstel soos wat ek dit gisteraand gesien het en hulle dit op die video wys. Okay, hang on. Daar's hy, kom hy. Help dit. Ja, Daar's hy. hy. Okay. Daar's die video. Right. Ek dink die layout werk so, né? Dis okay. Ja, Goed. ja. Kom ons speel. Jy kan vir my sê wanneer jy wil ek moet stop. En dan Okay, ek sal my hand Stop. opsteek. En jy Goed. stop wanneer jy wil. ja, ek sal. Alright. Like you are free. Free to like the color blue more than red. Free to cross the street when you want to. Free to do your taxes.
You feel like you chose to watch this video. I disagree. In fact, I don't think you're free at all. I think that free will is an illusion. Not exactly a trick of the mind, but an evolved sense that doesn't reflect the reality of what happens in a human brain. The consequences of this revelation aren't as dire as some make it seem, but I do believe that losing free will may change you. It might make you a more compassionate, moral person. But whether or not this actually happens isn't for me to decide. Or you, for that matter. The argument against free will, mercifully, is simple. No need for fancy philosophy or religious doctrine or quantum mechanics. I ask you only to follow what I call the great causal chain. That is, if you start where you feel the most free and trace causality as far back as you can, I don't think you'll find any room for the conscious decision-making that defines free will. Think about what you want to have for dinner tonight. This is an easy demonstration of your freedom of will, right? Chicken or salmon, pasta or dumplings, it's all up to you. But when we say you, who do we mean? Well, you are your mind. And the mind is everything your brain is doing at this moment. Whether you end up at chicken or dumplings, it will be your neurology, your neurotransmitters and how they move about that decides. Now attempt to follow more links on the great causal chain. You chose dinner. Okay. When did you choose your mind that chose dinner? Did you choose the environment your mind developed in? The nutrients it had access to when you were growing up? The pollution it incorporated? The other minds it interacted with? When did you choose the DNA that made your mind in the first place? Or indeed the random mutations that went into that DNA when your parents got together? Who decided how wealthy your family was, where they lived, and when? Going back another link, did your parents have any of the choices in this chain that you did not? Or their parents? Or their parents? And so on. If your thoughts and intentions and actions are the product of your mind, then the mind emerges from the billions of neurons firing in your brain, and your brain developed under a myriad of conditions that it didn't choose. Where is free will? The great causal chain goes all the way back, and I mean all the way back. Back to the first humans. Back for... Yippie! All right. Sê. Okay. So dit wat hy sê is natuurlik reg. En partykeer wonder ek, is dit 'n verrassing? Is dit veronderstel om 'n verrassing te wees? Dit word baie keer gedeel asof dit jy is jou brein of jy's jou mind en jou mind is jou brein en dit is waar al jou besluite vandaan kom. Is dit 'n verrassing vir iemand? Wel, Dit is- kom ek stel dit so. Ek het onlangs met mense gepraat wat gesê het dit is nie so dat elke gevolg 'n oorsaak het nie. Ja, maar okay, dit is 'n anderste vraag. So daar's twee dinge wat hy nou klaar in die video opgebring het en een is oor die causal chain en die ander ene is oor jou besluite kom van jou brein af. Basies, is dit 'n verrassing vir enige iemand? Miskien is dit net 'n agtergrondinligting. Miskien is dit 'n geval van mense regtig dink nie daaroor dat al jou besluite gebaseer is op 'n biologiese rekenaar nie. Miskien is dit nodig om mense net so 'n bietjie te herinner daaraan. Maar ek het al gesien dat mense 'n argument teen free will maak wat sê jou besluite kom van jou brein af, so jy het geen free will regtig nie. Die feit dat daar 'n biologiese verklaring is vir jou besluite behoort nie 'n verrassing vir iemand te wees nie. En dan die soortgelyke punt of die punt wat daarmee saamgaan is hy het nie die woorde gebruik nie. Ek dink hy gebruik dit later dat jou brein is nature and nurture. Jy's die taal en al jou brein is ontwikkel gebaseer op nature en nurture. Daar's verskillende maniere om dit te sê. En dit is al klaar 'n belangrike punt. So jy is gevorm deur dinge wat nie in jou beheer is nie. Dit is die punt. Ja. Maar weer eens nature en nurture, ja, wat anders kan daar moontlik wees as daai twee goed?
Dit is so en ek het gedink die issue wat vinniger gaan ter sprake kom, maar hy spreek dit aan later in die video. Ek dink nie mense kan praat oor vrye wil sonder om oor die temporaliteit te praat, soos in tyd, want dit is vir my onlosmaaklik verbind aan die gesprek oor vrye wil. En dan die consciousness. Ek weet nog steeds nie wat is 'n goeie Afrikaanse woord vir consciousness nie. Bewussyn. Ja, dis die naaste, ja. Naaste, ek weet nie want selfs die frase jy is jou brein. As jy daaroor dink, dat is selfs dit is jy en jou brein, die jy, dit wat ons ervaar as ons, as ek, is in my brein. Ja. En ek dink dit is waar die ongemaklikheid inkom van want dit wat ons ervaar dat daar 'n homunculus is, daar's iets agter die stuur en ek dink dit is wat vir mense die ongemaklikheid gee as mens nou hulle is fyn om te sê jy is jou brein, maar daar's nog steeds 'n onderskeid tussen jy en jou brein. Ja, so die manier hoe Dan net dit beskryf is, ons het half die idee, jy neem al jou sintuie in, jou sintuie neem inligting in, en dan kom dit by 'n sentrale plek in jou kop aan, en dan vat jou bewussyn en verwerk dit, en dan sit daar 'n klein mannetjie daar so in 'n teater, in die Cartesian Theater, daar sit 'n klein mannetjie daar, en dan kry hy net alles geprojekteer op die skerm, en dit is nou daai klein mannetjie nou wat daar sit, dit is nou jy, ons het al vir die idee van alles kom bymekaar op een plek en word op 'n skerm gesit vir die klein mannetjie wat daar is, en maar dit is baie meer interaktief, soos wat jy syne inkry, begin jy dit dadelik te integreer, en natuurlik dan kan ons so praat oor die prediction model van die brein, van baie van die ervarings is gebaseer op die modelle wat van die wêreld wat jy al klaar het, dis nie net gebaseer op die syne nie, so dis 'n baie meer geïntegreerde proses as 'n klein mannetjie in jou kop wat daar sit wat 'n movie kyk, en ek dink dis wat jy sê, mense sukkel om weg te breek van daai idee af. Ja. Okay, kan ons aankyk? Maar sover stem ek redelik saam daarmee. Dit is wat so interessant is van hierdie gesprek is, mens dink nie altyd daaroor in hierdie terme nie. So ja, alles goed sover dink ek. Right, kom ons kyk. Kyle gaan common ancestor with chimpanzees, back to the first multicellular organisms, back to the first atoms in the universe. To say that you could have decided differently, that you were free to choose that which you didn't, is to say that the first atoms in the universe could have combined differently, that the first organisms on Earth could have evolved differently, that your parents could have met at a different time or place, or not at all, that you could have had a different brain than you have right now. But none of that happened. The universe is what it is. You made the choices you made, and the conscious you had nothing to do with it. I know that you don't feel this way. You don't feel beholden to the electrical thunderstorm in your head, no matter whether or not you had a say in where it came from or its genetic lineage. But I submit to you that this is the free will illusion. An illusion because you actually do feel this way. You just never notice it. With a little attention, you can see that what you feel like is decision-making is actually just post hoc rationalization of cognitive chaos. We're traders. Kom ons stop sommer daar. It's in our DNA to make bold decisions whenever. If you really do choose your choices, how do those options arrive?
Let's take a moment to pay close attention to how your choices actually happen. Close your eyes. I want you to choose a major city, anywhere in the world. Calm your mind and choose a city. A city like Dublin, or Cairo, or New York, or Shanghai, or Caracas, or Kyiv. Some of you are now probably having the sensation of remembering that Dublin exists, and that is now influencing your choice. You initially had an explosion of options in your mind, and now you are thinking about certain parts of the world, but I'll stop interfering. Decided? Good. Now open your eyes. I want you to honestly think about how this process just went. When I asked you to think of a city, many options came to mind. Then, for whatever reason, those options narrowed down. Why? Sure, you can think of a reason in retrospect. You vacationed in Dublin once, or you have a sister in New York. But be honest, you have no idea why these conditions popped up, do you? Why didn't you think of a city like Christchurch, a place you've always wanted to visit? Why didn't you think of Burundi, a city you've never heard of? You're not free to choose the cities that you don't randomly pop into consciousness, are you? And you're not free to choose the cities that you don't know already. The point of this is to try to find the bottom level of your choices. But even for something as simple as choosing any place in the world, you cannot account for what options you thought of, and cannot account for what factors decided between them. You were not free to choose that which you didn't think of, and at no point did you decide what not to think of. If you're having a hard time with getting to the bottom of your attention like this, try it again with another simple question. Close your eyes and think of a family member. Yes. So dit vir my gelyk asof hy in die hoekie vir Sam Harris gekredit het vir daai gedagte eksperiment. Dis reg, dis 'n ding wat Sam Harris gedoen het. Ja, so Ja. die hele video is gebaseer op Sam Harris se idees. So ek is bly om te sien hy gee daarom vir Sam Harris krediet. Op later op 'n stadium noem hy ook 'n voorbeeld van 'n beer wat ook Sam Harris se idees is. Ja. So Sam Harris doen ook hierdie gedagte eksperiment en ek dink hy op 'n stadium met 'n voorbeeld gebruik van 'n fliek wat jy moet in 'n fliek dink. En een van die kritieke wat ek gehoor het oor hierdie manier van dink is dat die vraag wat hy vra om nou hierdie eksperiment te doen is 'n redelike random, 'n willekeurige vraag om net te dink aan 'n stad is 'n willekeurige vraag. Dit gaan die stede waarna jy dink gaan dit in jou kop op. As iemand vir jou 'n baie meer komplekse vraag vra, gaan jy stap vir stap of vra om 'n probleem op te los of ek het gister aan 'n voorbeeld gedink. Ek moes 'n waantjie agteruit moes 'n waantjie reverse in 'n gang in. Jy's baie meer bewus van jou besluitneming as jy so iets doen versus as jy net 'n random stad se naam moet opbring. So as jy 'n vraag vra wat baie van 'n random natuur is, dan gaan dit voel asof dit van niks afkom. Maar ek wil ook nie heeltemal onregverdig wees nie. Ek dink hy probeer jou daai gevoel skep as jy sit en dink, daai amper dissosiasie, die oomblik as jy die gedagte pop net skielik uit jou kop uit. So waar kom dit vandaan? Jy weet nie waar kom dit vandaan. Ek verstaan dat selfs as jy stap vir stap deur 'n probleem gaan, dan gaan jy nog steeds daar gaan stadiums soos wat seker gedagtes is net uit jou kop uit op 'n kop in pop. Maar daar's nog steeds 'n Daniel Kahneman het ook jou think fast, think slow idee waar as jy 'n eenvoudige vraag het wat kom 'n antwoord dadelik na jou toe kom. As jy 'n meer komplekse vraag het, dan is dit 'n meer stap vir stap proses waar jy baie meer bewus is wat aangaan. So daar's net so 'n bietjie nuance nodig aan sy verduideliking, sal ek sê. Ek dink om daar moet meer klem gelê word op die idee van keuse, in die sin dat keuse beteken ek kon of dit gedoen het of ek kon dat gedoen het.
En dit is hoekom ek sê die aspek van tydsverloop is belangrik om te vermeld, want ek dink nie dis moontlik om, wel ek weet, sover is dit nie moontlik Ja. om presies in tyd te kan teruggaan en kom ons vat jou voorbeeld van die waantjie wat jy moet tree in 'n gang af, nê. Mm. Wat ek bedoel as ek sê ons het nie vrye keuse nie, en ek dink die voorbeeld van dink aan 'n staat is 'n natuurlike grove oorvereenvoudiging van Mm. die idee van kies. En as vir jou wat 'n sekere ervarings jy het 'n sekere ervaring, jy het waarskynlik al met kampwaantjie, ek weet nie wat se tipe waantjie dit was nie. Dit is daar's parameters binne in jou brein wat 'n kombinasie is van die nature en nurture wat maak dat jy kan net sekere goed doen. En ek dink dit is wat die hele ding van vrye wil probeer sê. Dit probeer jy, Rudolf, is by magte om daai waantjie agteruit in die gang te stoot en jou brein en jou lyf gaan sekere goed doen, want dit maar wat dit wil sê is dit is amper die enigste manier waarop jy, Rudolf, dit op 'n gegeewe moment sou kon doen. Waar ek sou dit nie so kon doen nie. Al sou ek dit graag wou doen. Ek kan nie, dit is nie vir my moontlik nie. Of dit en ek dink dit is wat daai gevoel gee van wanneer jy dink oor wat jy doen. Ekskuus, ek is soos Donald Trump, nee. Jy daai een speech gesien wat hy gemaak het oor daar 'n vlieg was, wat hy so ek is nou so och, doen mag ek dit doen. Hier karringe vervlakste vliegrol. Ek dink daar's 'n verskil om mindful handelinge uit te voer, nê? Ja. En ek dink nie dit is noodwendig wat mens bedoel as jy praat, wel, dis wat ek bedoel as ek praat van vrye wil, van vrye keuse nie. En selfs dit, sekere mense se brein, hulle is nie in staat om iets mindfully te doen nie. Ja, maar ek dink sy boodskap wat hy probeer weergee en wat Sam Harris probeer weergee is as jy die oorsprong van jou gedagtes probeer vind, jy kan dit nie vind nie. Jy kan nie maar dit raak so 'n bietjie aan wat jy gesê het oor die bewussyn en die onbewussyn, en hy gaan ook later meer klem lê oor die feit dat baie dinge gebeur onder bewussyn. Die Lipitz eksperimente word ook altyd genoem in hierdie gesprek waar hulle bewys dat jy daar word ook gedebatteer daaroor, maar waar daar half bewyse word dat jy 'n besluit neem en eers later is jy bewus van jou besluit. Dit is nie vir my 'n groot verrassing dat van ons besluitneming onder ons bewussyn gebeur nie. Dit is nie vir my 'n scary idee dat ek is bewus van my besluite, ek is bewus van sekere prosesse in my brein, maar van sekere van dit is ek nie bewus nie, en dit is nie vir my 'n groot verbasing nie. Ek is nie baie verbaas daaroor nie, en daar word 'n lig geskyn op party van die idees en party word daar nie, en die bewuste idees, natuurlik, die idees wat jy bewuslik ervaar, natuurlik, daar is miljoene net neurons wat vuur in die agtergrond voordat dit gebeur. Dit is glad nie vir my 'n verbasend nie. So, so en die gedagte-eksperiment maak ook baie staat op ervaring. Dit is gebaseer op jou ervaring, en hoeveel kan 'n mens na jou ervaring vertrou? Dis baie subjektief. Dis nie wetenskap, dit is maar net 'n subjektiewe ervaring. En die ander ding, die post-hoc analysis, wat noem jy dit? Post-hoc rasionalisering? Ja, die rede wat jy na die tyd gee vir hoekom jy het Ja.
Ja, dit is miskien waar in sekere gevalle, maar dis nie waar in alle gevalle nie. In party gevalle soos wat ek voorheen gesê het, jy gaan stap vir stap gaan jy deur die proses en jy sit en dink, okay, het ek nou 'n fout gemaak hierso? Is 5 + 2 regtig 7? Ek dink ek het 'n fout hier gemaak. Partykeer is jy baie meer bewus van die proses. Dis nie dat jy Ja, net na die maar tyd mhm. is bewus wees van 'n proses, is Mhm. dit keuse uitvoer? Nee, dit is nie. Jy's reg. So ja, ek dink ons stem saam daar. Ek dink die onderskeid tussen bewus en onbewus dink ek nie is so relevant wanneer dit kom by besluitneming of vrywil nie. Ja, ek stem saam. Okay. So gaan ons aankyk. Alright. Ons gaan is jy reg? Is daar nog iets wat jy wil sê? Nee, dis reg. Okay, nou moet ek eers weer my settings reg kry. En dan moet ek terug na my en daar en there we go. Or any model of car, or any number. In every case, you will find that your choices, decisions, and their justifications simply appear in consciousness. Why did you think of your brother? Or a Honda Accord? Or 47,203? Pay close enough attention to the next thought you think, and you will see that you have no more conscious control over it than you have over the next word that I say, or indeed the next word that you hear. Now use your newfound attention skills and try to interrogate everything else you feel like you have freedom over. When did you decide to scratch your nose with your left hand instead of your right? When you were hungry, when did you decide you wanted a chicken Caesar salad and not a burger? When did you decide to get angry when you were cut off in traffic? When did you decide to do that extra rep at the gym when you didn't have to? When did you decide to understand the words that I'm saying to you now? Hello, everyone. My name is Eris Soref. I'm the president of One for Israel. I'm sure. Think of consciousness like a thunderstorm, with random flashes of lightning seemingly appearing out of nowhere, under no control. Some streaks hit the ground, others reach off into the sky. The cloud doesn't choose which. Your brain is like the thundercloud, a complicated mass of electrons and water producing strong electric signals almost randomly. A flash of intention here, a streak of opinion there, a shock of motor movement somewhere else. Some hit the ground, others don't. In this analogy, what you act on, what you feel like you choose, is no more controlled than where the lightning strikes. When, where, how many times. Now imagine that a thunderstorm was somehow conscious, that there was a feeling of what it was like to be a thundercloud. Knowing what we know about how thunderclouds form, and how lightning strikes, how all of that happens in what geographic locations, at what height off what moisture content, with what voltage, across what distance, with what velocity, would you believe a thunderstorm if it told you that it chose to strike a certain place at a certain time? This analogy isn't perfect, of course. Lightning isn't true more than others. Lightning is constrained to the conditions of the atmosphere, the cloud, of electromagnetism, etc. But your brain is similarly constrained. You may not ever have the potential your brain have. If you pay attention, thoughts, ideas, intentions, and actions just appear. Human brains are more complicated than thunderstorms, maybe the most complicated volumes in the universe. But you have no more reason to think that a brain has free will than that brilliant flicker of lightning does, sparkling in the dark cloud in the distance. You might now be thinking about decisions like self-improvement. What's the point? Well, I just happen to have the kind of brain that will still recommend it to you. Today's video is sponsored by Trainwell. Gamers, Okay. I'm an award-winning science educator and totally in control of my own thoughts and actions. And so we've been... Okay. Wag net vir die advertensie om verby te gaan want ons weet
A silly example with larger implications. Like you thinking of Dublin and not Cairo in our experiment, there are many times when we can't consciously account for what we want and what we choose. Feeling decidedly unfree can also be one of the most pleasurable states to be in. Take the phenomenon known as flow state, when intentions and actions happen automatically, with almost no conscious effort. Maybe you're writing a book and the words just tumble out of you in the right order. Maybe you're playing the guitar and the song you've been practicing for years effortlessly comes together. Maybe you're a gymnast executing a routine that people didn't even think was possible. Being locked in like this feels amazing. Flow is a complete, energized, enjoyable focus. No thoughts, head empty. It's only when consciousness intrudes on your flow that you pause or make a mistake. Only when you exercise your apparent free will. You have an innate sense of free will. It likely evolved to help foster and maintain highly social cooperative groups. It's our default state, but it's not the only one. This is obvious when we can't explain our desires, or when we revel in the joy of being fully locked in. Whether or not you feel free, then, seems to depend on factors outside of your conscious control. You are beholden to your biology. This is most obvious in the most tragic examples. The first mass murder to unfold live in the era of mass media happened on August 1st, 1966. After killing his wife and mother earlier that day, a one Charles Whitman dressed up as a worker and ascended. Daar sê, dit is nou net vir die wat nog nie die video gekyk het nie. Dit is die eerste shooter in Amerika, nie, wat uit Universiteit van Texas het hy die toring geklim en hy het 14 mense doodgeskiet en 'n brief geskryf waarin hy gesê het dat hy weet nie hoekom hy dit doen nie, hy het hierdie kompulsie en toe het hulle vind uit 'n reuse tumor aan die amygdala, aan die breinstam gehad, nee. So wil jy nie praat vinnig oor wat hy gesê het voor daai stuk nie? Nee, jy kan praat, ek het nou weer die gun gejump sien. Ek het gedink jy wil praat oor wat hy nou gaan sê. Sê gou. Ja, hy fokus weer op wat 'n mens bewuslik ervaar en nie ervaar nie, wat baie gebaseer is op jou ervaring. Hy sê mens kan nie verklaar hoekom jy sekere gedrag het nie. Jy kan nie verklaar as jy in 'n flow status is terwyl jy 'n sport doen of so, jy kan nie verklaar hoekom dit gebeur nie. Maar ons kan nie miskien uit ervaring verklaar hoekom dit gebeur nie, maar jy kan wetenskaplik ervaar waar kom daai ervarings vandaan. Ons weet dat ons het modelle in ons brein, ons brein met die tyd deur sekere neurone versterk en daarom as jy sport doen, sekere neurone, sekere pathways in jou brein versterk heeltyd. So dit is ons kan wetenskaplik verklaar waar daai goed vandaan kom. Dit is gebaseer op ondervinding en dis nou weer die nature versus nurture ding. So dit is nie random nie. Die vergelyking met die weerlig laat dit jou half dink dit is random, net omdat die ervaring daarvan al random voel, beteken nie dit is random nie. Dit kom nog steeds van jou agentskap verstaan. As jy 'n sport vir lank geoefen het, dit is jou agentskap wat ontwikkel het oor tyd. So ja, Ek wil dit weer 'n stapie terugvat. Ek dink ons agentskap, en dis dalk 'n goeie woord vir wat mense in hierdie sin vir consciousness bedoel. Tot watter mate het ons keuse ten opsigte van ons agentskap? Dit is waarop dit vir my neerkom. Ons het agentskap. Ek het geen twyfel daaroor nie. Ons het agentskap. Ons wesens wat handelinge uitvoer in die wêreld. Ons is in daai sin 'n agent wat iets doen. Okay?
maar die kwessie waaroor vrye wil vir my gaan is, hoeveel seggenskap het ons as 'n agent in dit wat ons doen of nie doen nie. En ek dink ons het bitter min indien enige. Ek wil sê ons het geen agentskap in wat ons op die ou end doen nie. Selfs om in 'n staat van daai om te sê wanneer jy 'n sport beoefen, daar's 'n muscle memory wat opbou. Dit is alles so. Maar ons het elke agent wat dit doen dit omdat dit die sameloop van nature nurture in sy brein is. Ja, so hierso is waar ons begin om dit vir my laat ek die sin klaar maak. Hierso is waar ons begin in definisies begin vashaak. Wat bedoel jy met iets soos agentskap? En gewoonlik in hierdie gesprek dan begin mense argumenteer omdat jy sekere terme verkeerd verstaan en ek dink baie van die vrye wil debatte daar buite is bloot eenvoudig as 'n mens praat oor waar jou besluite vandaan kom of hoe ons agentskap ontwikkel, dan sal ons saamstem daaroor, maar dan nog steeds raak daar gestryery betrokke oor hoe het ons agentskap of het ons nie agentskap nie, en dit is bloot eenvoudig net omdat ons verskillende definisies vir hierdie tipe groete het. As ek gaan dit nie kan sien nie, maar ek het 'n hele paar wonde hier op my elmboog van fietsry, van neervoeter op my fiets. Ja. Daai wonde is my wonde. Jy kan nou sê, okay, goed, ek het nie gekies om te val nie, ek het nie gekies om van mountain biking te hou nie, maar daai wonde is my wonde. en okay, daar's 'n kausale netwerk deur die heelal, en party van daai kausale netwerke is eindig waar my vel eindig. Nou, dit is geïntegreer met die wye heelal, dit word beïnvloed met die wye heelal, maar as ek die grense trek op my agentskap, sê, okay, goed, ek aanvaar dat ek insette kry van die heelal, kausale insette wat my affekteer, maar nog steeds alles wat binne in my vel is, beskou ek as my agentskap. Dan het ek 'n ander definisie van vrye wil as wat jy het, want ek sê sekerlik, ek aanvaar dit. Ja, so dit is ek is van mening dat selfs dit wat binne in my liggaam gebeur, ek nie agentskap oor het nie. Ja, sien ons het verskillende definisies hierso van agentskap. As jy nou vir my vertel hoekom jy dit sê en wat gebeur alles binne jou liggaam, gaan ek met jou saamstem, maar jou stelling oor wat jy beskou oor agentskap en wat ek beskou oor agentskap verskil. So ons kan oor hierdie onderwerp praat en net erken dat ons verskillende terme net verskillend verstaan en op daai manier baie meer produktiewe gesprekke het, dink ek, want meeste van hierdie vrye wil gesprekke gaan oor nee, maar ek hou nie van jou definisie van vrye wil nie, ek hou nie van jou definisie van agentskap nie, maar as ons net kan praat oor oor die meganismes en sê ja, okay, ek sit 'n ander klemtoon op agentskap en daarom sien ek die wêreld anders, is dit makliker gesprek, dink ek. Ja, en ek dink 'n mens gaan dan makliker by die punt uitkom waarby ek eintlik in al hierdie gesprekke wil uitkom, en dit is hoekom ek spesifiek van hierdie video gehou het, en hoekom ek almal weet, ek is heeltemal oop daaroor, ek is 'n moerse fan van Sam Harris. Die rede hoekom die gesprek oor free will vir my belangrik is, en hoekom dit vir my regtig iets is wat ek dink daar meer gesprekke oor gevoer moet word, is omdat 'n mens anders na mense kyk as jy besef, volgens my wêreldbeskouing, dat die ou wat
by my deur kom kos vra en water en ek gee vir hom 'n plastiek bottel met water en hy drink die water en ek staan en kyk hoe loop hy in die straat af en gooi die leë bottel in die lyf oor, né? Ek is oortuig dat daai persoon nie 'n keuse gehad het anders as om te doen wat hy gedoen het nie. So Daarom wat jy kommentaar wat jy nou het is relevant tot die volgende stuk oor Charles Whitlam. So wil jy dit speel of gaan jy ons op miskien skerm sit wat ons verder praat daaroor wat ek dink miskien ek gaan hom so 'n bietjie forward want ek het nou reeds vertel wat gebeur het en ek wil probeer om met jou tyd in ag te neem. So maar maak ons weer groter of gaan jy nog 'n stukkie speel? Kom ek kyk net gou waar eindig hy? Ek gaan net gou speel. The clock tower at the university. Okay, so dit is hy klim in die clock tower. Dan praat hy hier, jy kan sien hierso die beere. Ja, wat is nog 'n Sam Harris voorbeeld is. Nog 'n Sam Harris, ja. En dan en miskien is daai prentjie 'n nice prentjie om by te stil te staan van die brein. Want wat ek sê is So wil jy gaan jy ons op die fokus sit vir nou of gaan jy Yes, nou sit eers weer jy weet, kom ek op die ander profiel gegaan het. Ek wil nie by die apps stil staan nie. Okay, kom ek maak ons twee groot. Die waar eindig die verskil tussen iemand wat 'n breintumor het, wat ons op hierdie stadium die meganismes het om vas te stel, hier is actually iets fisies fout met 'n brein, en waar eindig dit wat in die bergie wat die bottel in die sloot gooi, en die dwelmverslaafde, tumors all the way down. Nog nie 'n manier, dis presies wat my punt is. Ons is heeltemal gemaklik daarmee om te sê nee, die ou wat 'n breintumor het of die ouma wat Alzheimer het, jy weet. Ons aanvaar haar brein is gebreek. Hy maak nie keuses soos wat ons keuses wil gemaak hê nie. En ons gee daai hy het nie 'n keuse nie. Hy het nie 'n keuse nie. Maar waar begin daai as jy sê die ou wat 'n breintumor het nie 'n keuse nie. Hoekom het die ou wat in die straat loop, wat jy nie weet wat in sy brein aangaan nie, hoekom het hy 'n keuse? As jy verstaan wat ek sê. Ja, ek verstaan wat jy sê. Ek wil daaroor praat, maar net vinnig Charles Whitlam, dis weer eens 'n Sam Harris voorbeeld, en Charles Whitlam, dis die eerste massamoordenaar wat Amerika gehad het. So dit word gesien as 'n goeie voorbeeld. Was 'n paar foute met die Charles Whitlam voorbeeld. Dis nie die perfekte voorbeeld nie. As jy op Wikipedia gaan lees, die het uiteindelik 'n gevolgtrekking wat die ondersoek gehad het gesê, hulle kan nie regtig definitief met sekerheid vasstel dat dit die tumor was wat sy gedrag veroorsaak het nie. So die storie word altyd vertel asof dit baie duidelik is dat dit die tumor was, maar die wetenskaplike ondersoek het nooit gesê dit is duidelik nie. Daar, as jy op Wikipedia gaan, kan jy ook gaan na die notas wat hy gelaat het, die selfmoordnota. Dit is so, die hare rys op jou nek as jy dit lees. Jy kan actually sy notas lees, en die oorspronklike brief het hy getik, en dan kan jy sien na dit het hy notas met pen bygeskryf. Hy, laat asseblief die hond, my hond, stuur hom vir my in-laws, laat hulle na hom kyk, wat hy soos na die tyd gedink het, vind ook hy moet dink aan die hond en so, en dit is baie creepy. En toe hy sy ma doodgemaak het hy ook 'n handgeskrewe nota daar gelos, waar hy verduidelik van hoe swaar haar lewe was, en dis miskien die beste vir haar dat sy nie meer hier is nie, en hy vertel van die
pa wat hulle mishandel het en so aan en so daar's bietjie meer aan die storie. Dis nie 'n kwessie van 'n tumor wat 'n heeltemal normale mens laat mal gaan het nie. Hy het 'n baie slegte geskiedenis gehad al klaar. So Maar dit is 100% waar wat jy sê, maar dit versterk vir my die invloed of die gebrek aan keuse. Want as jy kyk na navorsing oor sosiopate en psigopate. Ek weet nie of jy dit is ek kan nie die bron onthou waar ek dit gekry het nie. Ek sal dit moet gaan soek. Maar hierdie sielkundige wat breinskanderings gedoen het van reeks en toe het hy op 'n dag toe was die ou wat moes inkom kon nie inkom nie, toe het hy sy eie brein geskandeer. En wat hy agtergekom het in die reeks moordenaars is dat die deel van die brein wat empatie registreer. Daai deel, die fisiese deel van die brein is baie kleiner by sosiopate. Is dit nie die prefrontal cortex wat kleiner is nie? Dit mag wees, maar 'n deel van die brein wat spesifiek met empatie, so ek praat nou onder korreksie hierso, ek gaan Google dit. maar ek dink die prefrontal cortex wat korter, kleiner is. Die bottom line is, sy brein het dieselfde fisiologiese profiel gehad. En toe het hy begin wonder, maar hoekom het hy nie reeksmoordenaar geword? En die rede hoekom is waarskynlik omdat die reeksmoordenaars het almal baie slegte omstandighede gehad. Hulle was van baie jongs af aan uiters geweld en mishandeling waar hy was nie. So, en dis hoekom ek sê die feite rondom die Whitman storie versterk vir my die hele idee dat ons nie keuse het nie, want net so min as want net so min as wat jy kies, Robert Sapolsky sê dit so mooi, net so min as wat jy die baarmoeder kies waarin jy as fetus ontwikkel, nê? Ja. Net so min kies jy hoe jy handel in die wêreld. Ja. Want jou potensiaal om sekere keuses uit te voer is alreeds so net ten opsigte van as ons praat van vrye keuse, dan moet selfs iemand wat graag wil erken dat daar 'n agent is wat sê ek gaan nou dit doen, nee ek gaan nie dit doen nie, ek gaan dit doen. Is die pool van keuses is uiters beperk. Net ten opsigte van jy weet van wat jy kan doen. Ja, okay, daar's 'n klomp goed nou wat jy gesê het. Okay, maar ons neem tog keuses vir onsself. Ons neem so dit is outomaties beperk. Ek kan slegs ek kies slegs die stede wat vir my sin maak. So want dit my keuses gaan oor my. So dit is natuurlik dat dit vir my half beperk is. Ja, dit is so, maar dis erger as dit in die sin dat jy het geen beheer oor watter stad se naam gaan vorendag kom. Ja, net soos jy beheer of die wat jy van hou en wat jy nie van hou nie, nê? Dit en ek sê weer, dit voel vir ons. Dit is so diep ingebed in hoe ons elke dag in die wêreld lewe, dat ek dink 'n mens sou gek raak as jy werklik begin dink oor elke gedagte wat jy dink en waar daai gedagte vandaan kom, waar daai ek dink nie mense sou kon funksioneer nie. Ja. Ja, dit is hoekom die skeiding tussen bewussyn en onbewussyn vir my nie 'n groot ding is nie. Maar net terug op Charles Whitlam, ek dink ek en jy stem saam met mekaar oor hoe om te benader, maar ek dink die manier hoe Kyle dit hierso vir ons verduidelik en self Sam Harris ook, is asof dit baie eenvoudig is, asof dit hierdie 'n geval van net liggaam is en nie opvoeding. Ek dink hy probeer illustreer dat dit partykeer heeltemal buite jou beheer is, en ek dink nie dis
heeltemal so akkuraat nie. En jou voorbeeld van die ou wat selfs daai breinprobleme gehad het, maar dit nog steeds nie van 'n probleem was nie, omdat hy 'n goeie opvoeding gehad het, sê vir my, okay, goed, ons kan nie net sê, goed, hierdie ou het 'n breinprobleem, hy gaan 'n massamoordenaar wees, laat hom gaan. Ja. Dis meer kompleks as dit. Ons het nog steeds 'n verantwoordelikheid en ons moet nog steeds mense verantwoordelik hou. Ons moet nog steeds sê, nee, jy het 'n free pass want jy het 'n brain tumor of jy het 'n tekort in jou brein. Ons moet nog steeds mense verantwoordelik hou en die bergie wat sy bottel in die straat afgooi, ons wil hê mense moet daarop neerkyk, want ons wil kommunikeer aan die samelewing dat hierdie is nie aanvaarbaar nie. So Ek stem 100% saam. En dis die belangrike punt wat in wanneer ek gesprekke het met mense oor vrye wil of nie. Ek is oortuig dat ons handeling in die wêreld is die gevolg van alles wat binne ons gebeur het en met ons gebeur het tot op hierdie moment en van daar af terug. Dit is wat ek oortuig is van. En ek het nie beheer daaroor nie. Ek het geen beheer daaroor nie, maar dit beteken nie dat daar nie gevolge is vir my handeling in die wêreld nie. As ek 'n ou op sy hakskeen skop, as ek ek loop in die winkel en daar's 'n muur onder my voet en ek skop om die muur onder tussen my sandaal en my skoen uit te kry en ek skop 'n ou raak. En dit bring ons nou by 'n ander kwessie van keuse en dit is nou intent, né? Maar wat ook al of my handeling nou intentioneel was en of dit per ongeluk was, ek was nie vry in daai handeling nie. Daai handeling wat ek uitgevoer het, was die gevolg van alles wat binne en buite en met my gebeur het tot op daai moment. Maar dit beteken nie dat daar nie gevolge gaan wees as ek iemand raakskop nie. As ek die goed omskop wat die uitstalling omskop, sal ek die toiletrolle moet gaan optel of ek sal iemand moet roep en sê shit, ek het nou ongeluk. En dit beteken ook nie dat as ek nou elke dag loop en ek kom nou agter shit, dis actually nog lekker om in Pick n Pay te loop en al die uitstallings om te skop, nê? Sê nou maar my brein kry nou een moerse kiek daar uit en dit is wat ek nou gaan kies om te doen. Dan beteken dit nie dat Pick n Pay nie die volste reg het om as hulle my sien aankom te sê, nee, jy gaan nie ons winkel inkom nie want jy skop ons goed op. Maar wat dit beteken op interpersoonlike verhoudingsvlak, en dit is die deel wat vir my belangrik is, wat my persoonlike respons op mense en my handeling in die wêreld is en met mense en my reaksie op mense se handeling in die wêreld is anders as ek aanvaar hierdie ou het nie gekies om dit te doen omdat hy my 'n pit wou druk of omdat hy een of ander ek weet nie wat mekeer nie. Hy kan nie anders nie. Dit beteken nie ek moet hom nou op die skouer klop en sê ja, nee, dis okay. Ek het die volste reg om te sê nee, dit is nie mens doen nie dit nie. Maar ek gaan nie hom resent nie. Ek gaan nie ek gaan hom nie veroordeel. Ja, ek dink hier gaan ons verskil. Ek dink ons gaan verskil hierso. Ek dink om mense te veroordeel het 'n funksie. Ek dink daai sterk gevoel van daai vrou wat daar rondloop met Pick n Pay en bokse opskop. Ek veroordeel haar. Ek dink daai sterk emosie het tog 'n funksie. En ek sê nie is verkeerd nie. Ek sê nie ons moet aan ander kere moet ons empatie hê. Ons moet empatie hê. Okay, goed, Tasha het 'n slegte dag gehad of wat ook al. So dit is
dit is baie moeilik. Daar's nuance, ek dink. Ek dink oordeel het 'n funksie. Ons is geneig om te sê nee, mens moenie oordeel nie, maar ek dink om neer te kyk op sekere gedrag het miskien is die onderskeid tussen die gedrag en die mens, maar ek dink om neer te kyk op sekere dinge het nog steeds 'n funksie, want dit maak dit baie salient, as ek daai woord kan gebruik, Engelse woord kan gebruik. Terwyl as ons net sê ja, dis maar net sy brein is. Ek dink ek druk myself verkeerd uit. Ek sê nie daar moenie neergekyk word. Ek sê nie daar moenie geoordeel word. Wat ek wel sê is hoe jy oordeel en wat jou oordeel se respons is. En dit is nuances soos jy sê. Daai persoon wat nou die bottel in die voor gegooi het. As hy nou môre weer by my deurkom, dan gaan ek vir hom sê, weet jy nee, ek gaan nie vir jou iets gee nie want jy het dit en dit en dit laas gedoen. Ek gaan nie vir hom sê, ja, shame, okay, shame want jy kan nie anders nie. Maar ek gaan nie elke persoon wat ek in die straat sien loop en kos bedel, onmiddellik verwyd en verwerp, omdat hulle is net by definition slegte mense nie. En ek is selfs 'n voorstander van dat sekere mense moet terwille van die goeie orde van die samelewing, moet uit die samelewing verwyder word. Ek is heeltemal ten gunste daarvan. Maar en ander mense moet beter doen. Hulle moet. En dit is die ander ding wat mense baie keer vir my verkeerd verstaan as ek sê ons het nie vrye wil nie. Vrye wil beteken nie dat alles wat jy doen vooruit bepaal is nie. Want elke ding wat gebeur met jou het 'n effek op jou. En daai effek gaan in die toekoms lei tot weer 'n ander paadjie wat jy gaan loop. Dit is 'n ding wat ek dink ook missing op hierdie video is, op Karl se video is hy die eerste van die eerste reaksies wat mense het as hulle oor die onderwerp van vrye wil hoor is, wel, dit beteken daar's fatalisme. En dit is nie wat dit beteken. Fatalisme beteken daar's 'n toekoms en waar ek nou is word getrek na die toekoms toe en dit is gestoot. Gestoot. Wel, getrek en gestoot. Ek dink daar's 'n bietjie van beide en dit is hoekom ek sê ek dink nie mense kan oor vrye wil praat sonder om oor tyd te praat nie, oor temporaliteit. En dat dit want die blote feit dat ek is nie dieselfde mens vandag as wat ek 10 jaar terug was nie. Daar is goed wat gebeur het wat selfs my breinprofiel verander het. Trauma, dit is algemeen bekend dat trauma verander mense se breinprofiel. Ja, en dit is ook waar jy verantwoordelikheid het teen jou toekomstige self. Jy is verantwoordelik om 'n goeie verantwoordelike toekomstige self te kweek. Jy moet vandag besluite neem sodat jy in die toekoms jy moet nie in sekere haasgate afgaan in 'n flat. Ek weet as ek 'n flat earth society vandag join, oor 10 jaar gaan ek 'n baie anderse persoon wees. So ek is verantwoordelik genoeg om dit nie te doen. Dit is obviously nie die enigste rede hoekom ek nie flat earth society. Dis nou daar waar ek nou weer sê jy het nie vry wil nie. Want iemand wat ek baie goed ken is oortuig die aarde is plat. En die rede hoekom hy oortuig is die aarde is plat is omdat sy ouers dit glo. Die kerk waarin hy is glo dit. En hy is hoegenaamd nie van mening dat dit 'n slegte idee is nie. Met ander woorde, daai persoon, hy het nie eers die keuse om te besluit. Die opsie is nie eers vir hom daar om nie die flat So in hierdie tipe gesprekke en die gesprekke oor morele verantwoordelikheid
ek dink jy gaan met my verskil, maar ek dink hierso kan 'n mens ek dink dit is half beter om nie die vrye wil debat in te bring as jy praat oor morele verantwoordelikheid en hierdie tipe situasie waar iemand in 'n haasgat soos plat aarde ding ingaan. Ek dink mense kan praat oor mense se morele verantwoordelikheid en wat ons moet doen omtrent tronke, en tronke is vir rehabilitasie, nie om mense nie vir revenge nie, daai tipe ding. Ek dink mense kan oor daai tipe goeders praat sonder om oor vrye wil te praat. As 'n mens met empatie en kompassie die lewe ingaan en met wetenskap, as jy verstaan waar mense se motiverings en tekortkominge kan vandaan kom, kan dit gee vir jou genoeg gereedskap om hierdie tipe dinge te benader en morele vrae te beantwoord sonder dat jy die vrye wil debat daarbey inbring, want ek dink die oomblik as jy die vrye wil debat inbring, gaan die mense verloor. As jy eers iemand moet oortuig dat vrye wil 'n illusie is, ek dink maak dit moeiliker om mense aan boord te bring met idees soos simpatie vir mense se probleme. So ja, ek Okay, en wat as ek vir jou sê dat baie mense met wie ek al gepraat het oor byvoorbeeld die regstelsel, hulle sê vir jou, man, daai ou verdien om in die tronk te wees. Hy het gekies om dit te doen. Hy het gekies om dit te doen. As hy ander keuses in sy lewe gemaak het, het hy nie daar gesit nie. En die oomblik dit wat is iemand waar om te sê as hy ander keuses gemaak het, het hy nie daar beland nie. Maar die rede waarom die vrye wil debat daarby inkom is omdat ek sê daai persoon het nie 'n keuse gehad nie. Hy het letterlik nie 'n keuse gemaak nie. As mens die klok presies kon terugdraai, nê, en atoom vir atoom nog 'n mens kon bou wat presies tot op elke laaste molekule, atoom en gebeurtenis identies is, dan sou daai uitkoms presies dieselfde gewees het. Want dit is wat die kausale ketting vir jou sê. En dit is hoekom ek nie dink 'n mens kan die gesprek rondom moraliteit en die regstelsel losmaak van vrye wil nie. Want mense sal vir jou sê, hy het gekies om dit te doen. Ek ken mense wat vir my sê 'n hond wat kies om 'n mens te byt, het gekies om 'n hond kies om 'n mens te byt. Maar ek dink jy kan sê hy het gekies om dit te doen, as jy nou daai taal wil gebruik, maar jy kan probeer verstaan hoekom hy daai keuses gemaak het. Wat het veroorsaak dat hy keuses gemaak het? Wat het fout gegaan in sy opvoeding? Wat se biologiese oorsake is daar? Jy kan nog steeds sê hy het dit gekies en maar met empatie daarna kyk en te sê luister, sy keuses, hy het gekies om dit te doen, maar sy keuses is gebaseer op sekere faktore wat bygedra het tot 'n slegte keuse. Ja, so dit is Maar het hy dan gekies? As hy nie beheer gehad het oor die faktore wat aanleiding gegee het tot sy keuse nie, het hy gekies. Ek hoor wat jy sê, maar ek dink daai tipe woorde freak mense uit wat soos 'n nou dit doen en ek verstaan hoekom. Ja, so dit is soos ek sê, baie van hierdie goed gaan oor terme, hoe ons terme verstaan. En dit is hoekom ek dink mens kan die gesprek hê sonder om 'n sterk stelling te maak soos hy het nie 'n keuse gehad nie. Miskien kan 'n mens op daai woorde uitkom sonder om met dit te begin deur te sê luister, kom ons kyk nou na Charles Whitlam. Okay, Charles Whitlam, hy het breinprobleme gehad wat veroorsaak het wat betrokke was by besluitneming. Hy het 'n slegte geskiedenis gehad so hy het die keuse geneem. Hy het 'n nota vir die tyd gaan skryf. Dit was 'n baie deliberate keuse wat hy geneem het, maar het hy regtig beheer gehad oor daai keuses? Ek dink daar's net 'n sagter manier om daaroor te praat wat meer mense aan boord kan kry. Wat mense minder gaan afskrik, want die idee dat ons nie keuses het nie is dit is ek kan verstaan dat mense sê dit gaan tot totale anargie lei, want dan gaan almal net doen wat hulle wil
Okay, en net niemand gaan Ek dink probeer om hulle die idee is baie vreemd vir mense en dit is nou en om die manier en soos byvoorbeeld ons praat van sonsopkoms en sonondergang. Ons weet lankal dit is nie ons weet dit is nie reg nie, maar ons is gemaklik met daai taal en ons het net aangaan om daai taal te gebruik en miskien en dit is miskien hoekom ek 'n compatibilist is. Ek sê ons hou nog steeds die terminologie. Ja, ons dit wat jy sê oor waar ons keuses vandaan kom is waar, maar ek is geneig om die terminologie te hou want dit is waarmee mense gemaklik is. Maar 'n video soos hierdie is nog steeds goed om mense te skok, te sê luister, vrywil. Okay, hy sê vrywil is 'n illusie. Ek sal eerder sê vrywil is nie wat jy dink dit is nie. Maar om te sê vrywil is 'n illusie, dit skok mense en sê hey, miskien moet jy 'n bietjie hieroor dink. Maar dit vir party mense kan dit dalk te veel wees. Dis hoekom ek meer 'n sagte benadering het. En so gepraat daarvan, dit is een ding wat die video ook nooit doen nie, is hy praat nie oor definisies nie. En omtrent elke gesprek oor vrywil praat hulle nie oor definisies nie. Dis hoekom ek jou kanaal nou 'n bietjie misbruik het hierso om op die preekstoel te klim en te sê ons moet meer oor definisies praat, dan kan ons makliker gesprek hê soos wat ek en jy het. Die laaste keer dat ek en jy 'n gesprek gehad het op die Magali spot gooi het ons lekker vasgesit en maar ek hierdie keer het ek dink net om saam te stem dat ons verskillende definisies het, maak die gesprek baie makliker. So dit is nog een van die issues wat ek met die video het, is die feit dat hy gebruik daai comment okay, daar's ook geredes daarvoor, maar hy gebruik hy begin net praat oor vrywil sonder om 'n definisie daarvoor te gee. So hy gebruik die common sense manier hoe ons common sense verstaan verstaan wat vrywil is. So maar ja, daar is klaar vir definisie daarso implied, maar ek dink dis nog steeds belangrik om oor definisies te praat. En die ander ding ook wat hy nooit doen in die video nie, is hy verduidelik nie dat almal stem nie saam met wat hy nou net gesê het nie. Wat hy sê is dit is 'n baie spesifieke manier om daarna te kyk en die issue is kontroversieel want die oomblik as ek so 'n video kyk, sal ek sê, wow, wag so 'n bietjie, hierdie maak nie vir my sin nie. Ek gaan Google wat ander mense sê, en dan sien ek maar ander mense het 'n ander opinie as hy, so dan nee, goed, ek gaan nie te veel aandag aan hom gee nie. Ja, ek dink dit is nodig om mense te waarsku as jy so 'n video laat hierdie is kontroversieel. Hierdie is nie net wat hy kom oor asof dit is hoe dit is en ek dink hy het nodig om daai bietjie weer in sy nuance in te bring om te sê luister, nie almal stem saam met hierdie uitkyk oor vrywil nie. Sorry, ek het nou jou op jou gesit. Nee, dis ek stem saam met alles wat jy sê. Wat ek gehou het van sy video is dat dit baie dit was weer eens. Uit my perspektief is dit redelik eenvoudig. Dis nie langdradig nie, dis nie. Maar ek dink waarskynlik die rede hoekom hy die definisie van vrywil uitpak nie is ek weet nie of daar iemand is wat 'n definisie daaroor het nie. Ek het nou lank weet vandat ons nou besluit het ek en jy gaan nou gesels, dat ek nog keuse om te kies. Wat beteken dit in effek? Nou in die konteks van vrye wil, sou ek sê die verduideliking wat ek daarvan sou wou gee is wat ek nou net gesê het. Sou dit moontlik wees om iemand atoom vir atoom te kan terugvat en presies alles dieselfde te laat gebeur om 'n rewind te doen? Sal die persoon op 'n spesifieke moment as jy die tyd stop 'n ander handeling uitvoer. En ek kan nie sien dat dit moontlik is nie, omdat elke handeling is die gevolg van iets wat dit vooraf gegaan het. Ja, 'n ander manier om dit te sê is as ek 'n besluit nou moet neem op hierdie oomblik, elke liewe faktor wat betrokke is by daai besluit
teen die tyd wat ek die besluit geneem het, elke liewe faktor wat die uitkoms van daai besluit gaan beïnvloed is in plek. Daar's niks ekstra nie. En daar's die meeste van die faktore is buite jou bewussyn. En ek wil nie sê dis in jou onderbewussyn nie. Dit is meer as dit is buite jou bewussyn. In terme van selfs goed wat binne in jou liggaam besig is om te gebeur. Wat as jy kyk na eksperimente soos as jy vir iemand 'n warm beker koffie gee en jy vra hom om 'n opinie te lewer oor iemand in 'n vertrek. As dit 'n warm koffie is wat hy vashou, dan is mense geneig om 'n meer gunstige opinie te gee. As jy vir hulle 'n ysige ding gee om vas te hou, dan is hulle opinie wat hulle gee minder gunstig. En hulle gaan vir jou sê, nee, maar dis omdat die persoon 'n blou rok aan het. Ek hou van blou of dis omdat die persoon geglimlag het. Terwyl dit hoegenaamd nie so is nie, jy weet. Maar ek wil net vir jou ietsie sê, jy sê jy's 'n compatibilist, maar as ek na jou luister en dink ek, 'n compatibilist is eintlik iemand wat determinisme aanvaar, maar die taal van nie determinisme gebruik. Ja, dis presies ja. So eintlik stem ons heeltemal saam. Ja. Ons het net verskillende maniere om te sê wat ons dink. En ek het begin waar jy is, maar ek het mettertyd my benadering verandering, ja. Jou taal verander, maar in beginsel stem ons eintlik ja. Het jy gekies, Rudolf? Maar ek dink daar's nog steeds een van die dinge wat my baie beïnvloed het was Kevin Mitchell se boek oor free agents. So ek dink daar gaan nog steeds verskille wees. Kevin Mitchell kyk daarna van 'n evolusionêre oogpunt af wat kyk na ons as waar agentskap vandaan kom. En agentskap kom as jy na evolusie kyk, iets soos 'n boom. 'n Boom met hierdie proses van evolusie het die vermoë ontwikkel om na die son toe te groei. Maar dit is 'n baie vaste gedrag, as ek die woord gedrag kan. Dit is nie 'n gedrag wat aanpas kan om omstandighede nie. En die manier ons is bewapen deur evolusie om meer veranderinge meer buigbaarheid te kan hanteer. So in plaas van dat jy sekere coding in jou het wat sê altyd volg hierdie gedrag, is daar agentskap in ons ingebou wat jy kan besluit op daai oomblik, okay, gaan ek dit doen of gaan ek dit nie doen nie, in plaas van met soos byvoorbeeld die voorbeeld van 'n mod. 'n Mod is een of ander lyn van kode, en ek gebruik nou dit as 'n metafoor, 'n lyn van kode wat sê, okay, as daar 'n bron van lig is, vlieg 45 grade teenoor die bron van lig, want dit het gewerk, want die son en die maan en ander ligbronne was altyd van 'n sekere hoek af. Ek is seker ek is nie heeltemal akkuraat nie, maar nou kom jy iets soos met 'n kers of 'n lamp of so iets en daai coding werk glad nie meer nie. So die mod het nie die vermoë om aan te pas tot die omstandighede nie, maar evolusie het ons daai vermoë gegee om aan te pas tot die omstandighede. Maar dit beteken nie dat ons noodwendig vrye wil het. Al wat dit volgens soos wat ek dit interpreteer, al wat dit beteken is die stel parameters wat ons gedrag gaan bepaal is baie orde groot, meer flexible. Ja, so dis waar Dan het praat van degrees of freedom. So jy sê dit is nog steeds nie vrye wil nie, terwyl Dan net wat ook 'n compatibilist was, hy sê wel dis waar ons praat van degrees of freedom. Ek het meer grade van vryheid om as die mod, want ek kan aanpas tot die omstandighede. So dis waar ek dink ons gaan nog steeds verskil. Ja. Hoorie, maar net 'n laaste ding. Dink jy primate het agentskap?
Het primate vrywil, 'n gorilla. Ek dink 'n hulle het chimpansee, agentskap. wel, ek dink 'n boom het agentskap. So een van die so modelle wat Dan net gebruik is hy het 'n boek geskryf Kinds of Minds waar hy in plaas van om dit binêr te maak te sê jy het vrywil of jy het nie vrywil nie, jy het agentskap of jy het nie agentskap, jy het bewussin of nie bewussin nie. Sy mens kan dink in terme van of 'n vergelyking. Op 'n kontinuum, dat dit op Ja. op 'n Ja. okay. En as hy kyk na organismes dan gebruik hy sê jy kry Darwinian creatures. Dis soos die mot wat 'n formule volg. Daar's sekere code in sy DNA en hy volg daai code. Dan die volgende vlak is Skinnerian creatures. Skinnerian was 'n behaviorist geweest wat op gedrag is. So ek gaan uit in die wêreld, ek probeer sekere goeders werk nie, so ek gaan dit nie weer probeer nie. Ek vat aan iets warms, dit is nie lekker nie, ek gaan dit nie weer doen nie. So jy leer. Dan die volgende vlak is Popperian creatures. Popperian creatures is jy het al die sê ding gehoor, jy laat jou idees doodgaan in jou plek. So jy staan op jy sien 'n boom en jy dink okay goed, ek sien iets bo in die boom, ek gaan daar inklim, dan dink ek bietjie daaroor. As ek daar af voeter, gaan ek baie seer kry. So ek gaan dit nie doen nie. So ek hardloop die hele eksperiment in my kop nog eers voordat ek dit uitoefen. So dit is 'n dit is Popperian creature. En dan die laaste vlak is Gregorian creatures en dit gaan oor extended minds, oor tools en so aan waar ons extra tools het om ons verder te assisteer, soos memes en taal en daai tipe goeders wat ons nog meer agentskap gee. So Dan het net gebruik daai klassifikasie wat vir my goed werk. Okay, en waar begin free will in daai klassifikasie? Ja, maar mens kan nie aan free will as 'n dichotomy dink as jy daai klassifikasie gebruik nie. Dit is 'n skaal, dit is degrees of freedom, soos wat Dan net ook sê. Ja, ek voel nog steeds dit moet iewers begin. Daar moet iewers jy kan nie 'n bietjie free will of baie free will of dis kausaal of dis kausaal of dis nie kausaal nie. Dis nog steeds kausaal. Maar soos wat 'n mens praat van entropie, waar ons as mense die vermoë het om entropie te teewerk en op daai manier verlaag jy die entropie rondom jou. Dink ek het mense dieselfde hier is nou my idee wat ek self uitgedink het, so dis dalk nie akkuraat nie. Ek dink ons het ook die vermoë. Gaan jy dit in jou boek sit? Ja, ons bly nog stil oor die boek. Waar ons die vermoë het om kausaliteit te manipuleer, waar ons lokaal meer beheer het oor kausaliteit. En soos wat ons as jy energie uit die as jy energie uit die omgewing uitvat om jou entropie te verhoog, dan verlaag jy entropie rondom jou. En ek het begin hierdie idee ontwikkel ons dieselfde is waar met kausaliteit, omdat jy hierdie meer agentskap het as 'n weerlig of as 'n mot, het ons die kapasiteit om kausaliteit te verhoog of meer beheer daaroor te hê, terwyl dit ons die kausaliteit rondom ons verlaag. Ons oefen beheer uit oor onsself en op daai manier verlaag ons die beheer van die organismes rondom ons. Ons neem beheer. Dis basies wat ek sê. So ek dink kausaliteit is 'n groot faktor hierso, maar ek dink ons het op 'n manier meer beheer oor kausaliteit en my taal is nie heeltemal reg daar nie. Ek sal ontwikkel nog hierdie idee. Ja, ek sal self 'n bietjie moet gaan kyk, maar as jy so praat dan dink ek is bietjie simple of mind, want ek sien die goed nogal maar interessant genoeg, dit is al van tevore iets waarmee ek moes worstel, dat dit is vir my moeilik om
nuance, nie nuance kan ek sien, maar ek om te sê, eers waar is die tussenpad tussen free will en no free? Wat is die teenoorgestelde van determinism? Wat sê dit is as jy sê ons het nie vrye wil nie, wat sou mens dit noem? Ek weet nie eers nie. Is daar 'n naam daarvoor? Ek is nie seker nie. En natuurlik, Rudolf, ons het nou glad nie eens gepraat daaroor nie. Miskien is dit hoekom ek so sterk voel daaroor dat ons nie vrye wil het nie en hoekom ek dit in sulke sterk terme uitdruk. Omdat ek groot geword het in die gereformeerde kerk waar baie gelê is op die feit dat jy God kies. Maar terselfdertyd het die mens gekies om in die tuin die appel te eet. So dit is 'n baie integrale deel van hoe my brein gevorm is van keuse en goeie keuses en slegte keuses, maar terselfdertyd het selfs die dogma van die gereformeerde kerk, van die Calvinisme, wat ek nooit weer kon saamgaan, ek kon dit nooit verstaan nie. Ek is uitverkies voordat ek nog gemaak is, maar ek kan kies of ek glo of nie glo nie. Maar ek kan nie kies of ek glo nie, want God maak dit vir my moontlik om te kies of ek in hom glo. Ek kan kies om in God te glo, maar net omdat hy dit vir my moontlik gemaak het deur my uit te verkies. So eintlik sê die Calvinisme ook dat ons nie vry ja. Maar ek meen, Natasha, jy kan nog steeds jou opinies hê oor vrye wil en dis okay om soos wat jy hard-determinist te wees en te sê of hard-determinist te wees en sê luister, nee, compatibilism is nie vir my nie. Ek dink ons moet die taal ons moet die terms gebruik soos wat hulle oorspronklik gebruik was. Ek dink dit is fyn om dit te doen, maar ek het frustreerd met iemand soos Sam Harris wat dit is fyn, dit is jou uitkyk daaroor, maar verstaan dat iemand soos Dan net sy uitkyk daaroor is, daar's maar net bietjie nuance daar, ons gaan nog steeds saamstem oor. Sam Harris het sê straight up, Dan was verkeerd oor daaroor gewees, nee. Ek het 'n gesprek, ek sal die skakel daarna ook plaas, tussen Sam Harris en die ou is die host van die Psychology podcast, ek het nou sy naam vergeet. Barry Kaufman, Barry Kaufman, oor wat hulle oor free will praat, baie interessant. Ja, ek weet nie, maar ek dink dit is in daai gesprek sê Sam Harris, Dan Dennett is verkeerd. He's wrong about it. Hy sê hy die kat uit die stert weet. Which is fine. Ek bedoel, Dan gaan niks meer daaraan doen nie. Eintlik die bottom line, ek gaan laat ons begin klaarmaak. Ek het nou al 'n uur en 'n half van jou tyd gevat. Dankie, jy is so vrygewig. Is so lekker om dit te sê. Lekker. Vir my gaan dit daaroor dat ek dink as meer mense begin dink oor die goed, kan 'n mens ander uitgangspunte begin kweek wat ek dink die lewe vir 'n mens self makliker kan maak en ook dan 'n bietjie 'n gemakliker plek rondom interaksie, dat dit daarom beter en minder of dat effektiewe en minder effektiewe maniere is om dit te doen. Ek stem 100% jou saam. Absoluut. Dis wat jy in my lewe het wat baie kalmer en baie meer beredeneer dinge praat. Jy weet, but I am who I am. Ek kan nie kies hoe ek dinge doen nie, maar ek kan my blootstelling, die inputs waarna ek myself blootstel, kan ek bietjie modelleer en so dit is baie goeie punt wat jy maak. Ek dink dit is regtig goed vir mense om hieroor te dink en die vrye wil op die einde van die dag hoef jy nie na
enige een van ons twee se model van vry wil aan te teken nie, maar net om daaroor te dink, te verstaan, ja, kyk, daar's party mense wat dinge bietjie moeiliker het in die lewe, en jy is een van daai mense baie keer, die besluite, okay, jy het gister 'n verskriklike slegte besluit geneem, toe jy na die boom toe gemik het met jou kar, maar okay, moenie te hard wees op jouself nie. Ja. En dit is ek dink dit kom ook in Sam Harris en Barry Kaufman se gesprek uit, dat Okay. mense is minder geneig om te haat. Want jy sien mense dan meer soos wat jy 'n beer of 'n tornado sien. Niemand haat ek sê ek haat 'n kakkerlak. Ja. En ek hou nie van kakkerlakke nie en ek spyt hulle as ek hulle sien en ek doen alles in my vermoë om hulle uit my skottelgoedwasser te kry. Maar ek troetel nie diep emosionele emosie wat my brein op die ouend begin oorneem teenoor hulle nie, want kakkerlakke is wat kakkerlakke is. En Ja, so dit is die beer voorbeeld wat in die video is wat ons nie by uitgekom het nie, wat ook in Sam Harris Sam Harris gebruik die beer heeltyd en hy sê mens oordeel nie 'n beer nie, want jy weet 'n beer sy gedrag is bepaal deur sy genetika en daarom oordeel ons dit nie, en soortgelyk moet 'n mens ook nie oordeel, maar ek stem nie heeltemal saam met daai model nie. Ons het tog groter verwagtinge van mense as wat ons het van beer of anderste verwagtinge. Oor die algemeen ja, en ek sê nie dat ons nie so moet lewe nie. Wat ek wel sê is wanneer mense nie aan jou verwagtinge voldoen nie, dan is dit 'n goeie idee. Veral wanneer mense nie aan jou verwagtinge voldoen nie, is dit 'n goeie idee om 'n trekkie terug te staan en te sê, het die ou regtig gekies om my nou te benadeel? Want baie keer dink ek, is dit nie so nie. Ek dink mense doen goed. Mense tree op in die wêreld en hulle maak groot foute en doen baie slegte goed. Maar meeste van die tyd is daardie handelinge die gevolg van 'n klomp goed wat voor die tyd gebeur het en daar's nie noodwendig dat daai ou nou en selfs al het hy nog gesê ek gaan nou dit doen. Daar was iets wat dit vooraf klomp iets wat dit vooraf gegaan het. En op dis so 'n halfe manier. Dit gee vir my in elk geval 'n manier om nie mense te verontskuldig nie, want ek dink nog steeds mense wat slegte goed doen, wat sleg is vir die samelewing, dit moet bestuur word. Ek bedoel, ek gaan nie 'n kar wat nie remme het nie en wat geen ligte het nie en wat wiele afgesluit is, so 'n kar moet of reggemaak word of hy moet van die pad afgehaal word. Ek gaan nie sê, ag nee, wat dit is nie dit is nou maar hoe hy is. Hy kan nou maar die pad met ons ander deel. Dit is nie so nie. Maar dis asof jy vir my daai trekkie terug wat jy kan gee. Dit gee vir my meer empatie. Ja. Want ek aanvaar die dwelmverslaafde het verslaaf geraak aan dwelms. Hy het waarskynlik nie gekies om verslaaf te raak aan dwelms nie. Dit is 'n magdom faktore waaroor hy baie min tot geen beheer gehad het. En ja, miskien kan ek daar inval by jou dat daar grade is. Ja. Ek bedoel, vir iemand soos ek, dink ek, shit, nee, ek gaan nou op praat en nou klink ek amper soos 'n bloody compatibilist en ek is 'n determinist. Ja, maar ek dink daar's twee verskillende goeders daar, so jy kan, as 'n mens sê iemand kon beter gedoen het, dit is nie dis 'n read-only type, ek kan nie onthou wie het gesê dis 'n read-only type. As jy teruggaan en jy speel die type weer, gaan dieselfde ding gebeur. Maar as ons sê dit kon beter gedoen het, dis dieselfde wanneer ons sleg voel oor iets, as ek sleg voel oor iets wat ek vir my vrou gesê het, wat ook al, dit help my in die toekoms. Dit help my om in die toekoms beter te wees. En dis as ek vir iemand wat dwelms gebruik op straat sê, luister, jy kon beter gedoen het,
dit is nie noodwendig 'n refleksie van die verlede nie of besluit in verlede nie. Dit is dit is 'n manier om te sê luister, jy behoort so 'n bietjie sleg te voel want jy kan beter doen. En daai sleg voel help jou om beter te doen in die toekoms. So Sam Harris sê ook as jy spyt is oor iets, daai spyt moet funksioneel wees. As jy 'n fout gemaak het, dis okay om jou so 'n bietjie te straf en te sê okay, volgende keer kan ek beter doen, maar die oomblik is die oomblik dat dit nie meer funksioneel is nie. Die oomblik as jy net jouself straf en dit is nie meer 'n funksie nie, dan moet jy ophou om sleg te voel. So dis weer eens nuance, weer eens nie so maklik soos wat Paul dit moet wees nie. As ek vry wil dink, dan dink ek natuurlik aan dat daai sêding van die ou wat Amazing Grace geskryf het mos gesê, there but for the grace of God I go, toe hy na 'n slaaf gekyk het, dit is wat, ek dink sê, dit kon hy gewees het. Okay. En miskien is dit wat in my kop vassteek wanneer ek sê dat ons nie vrye wil het nie, want dit laat jou besef dat as ek in 'n ander ouerhuis groot geword het, as ek as ek 'n swart ma gehad het, was my lewe vandag totaal anders. En ek het geen keuse daarin nie. Met ander woorde, dit wat ek is, kan ek eintlik die een kant is, as iemand in 'n slegte spot is, dan kan jy sê hy kon anders gekies het. Maar wat my pla van compatibilism is, baie mense hoor nie dikwels dat mense met wie dit goed gaan sê, ja nee, dit gaan met, weet, mense sê dit gaan met my goed want ek het die regte keuses gemaak. But really is die ou wat slegte keuses gemaak het. As julle twee plekke geruil was, sou jy ander keuses gemaak het as wat hy gemaak het? Ja, daar's so 'n bietjie attribution theory ook daarin waar ons klop onsself lekker op die skouer vir ons eie prestasies, maar ons is geneig om ander mense ons gee hulle meer hel as hulle foute gemaak het en minder prys as hulle sukses gehad het. So as ek in die corner office sit, dan is dit omdat ek hard gewerk het om die corner office te verdien. En as hy nou dit gedoen het, dan is dit omdat hy lucky was. Ja. Of omdat hy slegte keuses gemaak het. Hy het verkeerde keuses gemaak. Ek het dit verdien want ek het goeie keuses gemaak. Hy verdien dit want hy het slegte keuses gemaak. Maar my vraag is, as dit moontlik sou wees om daai twee mense net te flip, watse keuses sou jy gemaak? En ja, dis wat luister. Jy het my nou amper 'n compatibilist sê, not good. So ek gaan nou verder lees, Undetermined. En lees Kevin Mitchell. Ek het gekyk na Kevin Mitchell se debat met Robert Sapolsky en met Alex Alexander, dink ek. En ek dink Robert Mitchell is 'n determinist wat compatibilist woordeskat gebruik. maar dit sê ek op grond van twee debatte wat ek gekyk het en dit is natuurlik iets anders. So ja, ons gaan seker dalk nog in die toekoms weer hieroor gesels want ek dink as jy iets interessant sien, stuur dit aan asseblief. Ja, vir mense wat nie weet nie, ek en jy het al baie gepraat, ons het op die Magalies Potgooi al baie oor hierdie tipe gesprek gehad. Tersia, ek kan jou nou al 'n ou vriend noem, ons ken mekaar nou al baie lank, so ja, ons het al lekker gesels oor hierdie en nog gesels. Ja, en net so by the way, Rudolf host bied die Magalies Potgooi aan saam met sy buddy Evert, wat my nooiens van deel. Gaan kyk asseblief op jou podcast, waaroor kan jy gaan kyk, luister na die Magalies, hulle gesels baie lekker. Ek lag altyd vreeslik lekker vir julle. Veral as jy daar is. Sê weer? Veral as jy daar is. Ja, nee, ek het op vir julle gelag, selfs as ek nie daar was. Ek luister gewoonlik nie na my gesprekke met julle nie, ek luister na myself terug. Dit is net baie boring. So, ja, en sê groete vir Evert. Ek sal sniffel.
ek sal 'n snip maak. Ek het lanklaas met hom gepraat en go well down under. My broer is mos nou daar in Melbourne. So ek het ooit eendag in daai maar ek dink nie ek sien kans om so te vlieg nie. So ja, ek sal ons sal kyk, maar ja, ek weet nie, jy was verlede jaar in Suid-Afrika. Jy het nie plan om weer te kom nie. Ek sal so elke 2 jaar gaan, ja. Ja, Sal volgende bietjie keer meer land in Kaapstad. Land in Kaapstad en dan kom jy se dag in Worcester voordat jy opvlieg Joburg toe. Dankie vir die uitnodiging en baie dankie vir die uitnodiging om my vandag op hierso te hê. Dit was baie lekker geweest, Tasha. Altyd lekker om Ja, jou te praat. dankie. Ek gaan hom op die Kruisvry YouTube sit. Ek dink nie ek gaan hom edit nie want dit is te lank. Ek gaan hom net so opsit, so what you see is what you get. Okay. En geniet dit. Lekker slaap daar by julle. Is dit seker nou baie laat in die aand. Nee, vroeg in die middag. Nee, dis oggend. Dis middag. Dis Hæ? oggend. Oggend. Dit is Ja, oggend. ja. Dit is ons het 5:30 my tyd begin. So. Nee, ja, hoekom slaap jy nie nog daar? Nee, okay. Alright, gaan ry fiets, lekker werk en goed gaan en sterkte daar by jou. Goed gaan, Tasha. Totsiens. Dankie. Bye. Okay. Oh, dis hoekom.